Ek wil net vir Helder baie ook dankie sê vir laas Sondag. Dit was regtig lekker. Ons het lekker saam gekuier. My vriende wat hier was, my oud Stellenbosch vriende, hulle wou nie ry nie. Hulle het hier gekuier tot amper 11:15. Maar dit was baie, baie lekker. Dankie vir almal wat goed gebring het, wat ons gebless het. Ja, baie, baie dankie. Ek wil vanoggend praat oor, miskien vat hierdie twee skrifgedeeltes dit saam. Die tong het mag oor dood en lewe. Die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra. In Matteus 12:37, Jesus praat hier, op grond van jou eie woorde, sal jy vrygespreek of veroordeel word. En dan wil ek wil nou vanoggend met jou 'n gedeelte behandel wat ons gewoonlik behandel as ons oor die opstanding van Jesus praat, maar ek wil vanoggend uit 'n ander hoek uit. So ek wil hom lees. Die Emmausgangers, op dieselfde dag was twee van hulle op pad na 'n dorpie met die naam Emmaus, 12 kilometer van Jerusalem af. Hulle was in gesprek met mekaar, nou luister mooi, in gesprek met mekaar, hulle het loop gesels oor hierdie dinge wat gebeur het. Met ander woorde, dit is nou laas naweek of 'n dag of 3 terug, was Jesus se verhoor en sy kruisiging en that's it. Nou, terwyl hulle so gesels en gedagtes wissel, het Jesus self nader gekom en met hulle saamgeloop, maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy vra hulle toe, eintlik weer eens, Jesus is baie moedswillig baie keer. Wat is dit wat julle so ernstig met mekaar loop en bespreek? Nou, hier is vir my so mooi, met somber gesigte. Dis asof hulle stap, onthou nou stap hulle 3, en Jesus sê nou, wat praat julle so? Dis asof hulle in hulle spore staan, en ekskuus Herman, ek is heel uit die kamera. En hulle hand so in die sy druk en vir Jesus so kyk en sê, het jy uit Mars gekom? Want met somber gesigte gaan hulle staan en een van hulle sê, met die naam Kleopas, is u dan die enigste vreemdeling in Jerusalem dat u nie weet van die dinge wat die afgelope dae daar gebeur het nie? Met ander, hoe op dese aarde kan jy nie weet wat daar gebeur het nie? Vers 19, Jesus vra hulle, nog 'n keer moedswillig, watter dinge praat julle van? Hulle antwoord hom, die dinge in verband met die Jesus van Nasaret, 'n profeet wat, luister mooi, lees hulle verwagting van hierdie profeet. 'n Profeet wat magtig was in woord en daad, voor God en voor die hele volk, en hoe ons priesterhoofde en die lede van die Joodse raad hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word. Hulle het hom gekruisig. Ons het so gehoop, hier is weer daai, wat aansluit by die somber gesigte. Ons het so gehoop, met ander woorde, ons hoop nie meer nie. Ons het gehoop. Ons het so gehoop dat dit hy is wat Israel sou verlos. Maar boonop is dit vandag al die 3de dag vandat die dinge gebeur het. En nou het 'n paar vroue uit ons kring ons ook nog ontstel. Hulle was vanmôre vroeg by die graf en kon sy liggaam nie kry nie. Hulle het kom vertel dat hulle 'n verskyning gesien het van engele wat gesê het hy lewe. Sommige van ons mense het ook na die graf toe gegaan en dit net so gekry soos die vrou gesê het. Maar hom het hulle nie gesien. Nou wil ek jou in prentjie sit. Onthou hierdie twee
die Emmausgangers soos ons hulle ken, was deel, Jesus het sy 12 disippels gehad, en dan was daar 'n groep van 70, het hulle, as jy die evangelies lees, en dan was daar 'n groep van 120, maar die veronderstelling is dat hierdie twee het alles gehoor wat Jesus gepreek het. Nou, ek het net Matteus gevat. Matteus 12:39, hy antwoord hulle, 'n slegte en afvallige geslag vra 'n teken, maar geen teken sal hulle gegee word, behalwe die teken van Jona. Nou luister, soos Jona 3 dae en 3 nagte in die maag van 'n groot vis was, so sal die Seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die aarde wees. Hulle moes dit gehoor het. Matteus 16:21, van toe af het Jesus vir sy disippels duidelik begin stel dat hy Jerusalem toe moet gaan, dat hy moet ly onder die familiehoofde en priesterhoofde en skrifgeleerdes, dat hy doodgemaak gaan word en op die 3de dag uit die dood opgewek word. Tweede keer wat hy dit vir hulle gepreek het. Matteus 17:22, toe die disippels weer in Galilea bymekaar was, het Jesus vir hulle gesê, die Seun van die mens gaan oorgelewer word in die hande van mense. Hulle sal hom doodmaak en op die 3de dag sal hy uit die dood opgewek word. 3de keer wat hy dit vir hulle gesê het. Matteus 20. Terwyl Jesus na Jerusalem op pad was, neem hy die 12 disippels op sy, en hy sê vir hulle, kyk, ons gaan Jerusalem toe. Daar sal die Seun van die mens aan die priesterhoofde en skrifgeleerdes oorgelewer word. Hulle sal hom ter dood veroordeel. Vers 19, en op die 3de dag sal hy uit die dood opgewek word. Matteus 24, maar hy antwoord hulle, julle sien al hierdie dinge, dit verseker ek julle, hier sal nie een klip op die ander bly, alles sal afgebreek word. Dieselfde in Matteus 26 vers 26, Matteus 26 vers 31, Jesus sê vir hulle, julle almal sal my vandag nog in die steek laat. Ek sal die herder doodmaak. Daar staan geskrywe, ek sal die herder doodmaak en die skape van sy kudde uitmekaar jaag. My punt is, die Emmausgangers, hierdie 2 manne, as hulle fyn geluister het, sou hulle geweet het wat hier gebeur het. Hulle was in gesprek, hulle het gedagtes gewissel, hulle het somber gesigte gehad, hulle was ontsteld. En dan, die slegste van die hele ding is, ons het so gehoop, met ander woorde, ons hoop nie meer. Nou wat sê dit vir ons? Liewe vriende, en as jy moeg raak van my prediking, asseblief gaan luister aan 'n dominee ergens anders. Ek gun jou dit. Maar in elkeen van ons, ek het dit vir jou mooi in die blaadjie is huiswerk, jy moet gaan huiswerk doen by die huis. In elkeen van ons, ek noem dit is 'n bron van positiwiteit en 'n bron van negativiteit. 'n bron is 'n ding wat jy moet ontgin. 'n bron, die plaas, ek onthou die plaas langs ons plaas se naam was Witpannetjie, en die plaas langs in ons naam was De Bron, want daar was 'n bron. 'n bron is 'n water wat uitborrel. Nou in elkeen van ons is 2 bronne. Maar hy loop net een loop uit op 'n slag. Ekskuus, en ek noem dit 'n tipping point. Elkeen van ons beleef elke dag 'n tipping point van gaan ek die positiewe spreek vandag of gaan ek die negatiewe bron oopboor en die negatiewe spreek. Nou eintlik vang Jesus hierdie 2 uit. Want hulle boor in hulle negativiteit en hulle praat daaroor.
ek sê altyd, dit is my interessant, in Genesis 1:26 staan daar, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, as ons beeld. Nou die beeld van God is nie negatief. Ons moet sorg dat ons die bron raak boor elke dag van positiwiteit. Ek het daar vir jou op die blaadjie, maar moenie nou die blaadjie gaan, dit is huiswerk by die huis. Jy kan jouself gaan plaas, daar's 'n 0, en dan is daar 'n positiewe 1 tot 10 en 'n negatiewe 1 tot 10. En ek wil jou net onthou, ons is so moeilik eerlik met onsself. So as jy jou klaar geplaas het, -3, dan gaan jy redelik na aan jou wees. Maar dis asof party mense rondloop met 'n kan petrol. En hulle soek 'n vuurtjie. Want dan vat hulle daai kan petrol en dan gooi hulle dit op daai vuurtjie. And then they enjoy the warmth of it. Dr. Caroline Leaf skryf in haar boek Switch on the Brain. Luister mooi wat sy sê. It has been found that 12 minute of daily positive focused prayer over an 8-week period can change the brain to such an extent that it can be measured on a brain scan. Een brain scan gaan optel hoe jou brein, want jou brein is elasties, hoe hy die tipping point na die positiewe gemaak het. Dis vir my so mooi. Elke oggend as jy opstaan, you can start over. The Lord's mercy are new every morning. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie, daar is geen einde aan sy ontferming nie, dit is elke môre nuut. Nou, almal van ons staan op in die oggend. En dan, kom ons vat eers fisies. Jy staan party oggende op, en skielik is jy verkoue, jou neus loop, of jy het 'n onderliggende hoofpyn. Ergens het jy 'n bak opgetel. So wat doen jy? Jy gooi vir jou 'n Corenza C of 'n ICC 200 of 600, ek weet nie hoeveel duisende goed alles is. Maar jy neem aksie. Presies dieselfde gebeur. As ons in die oggend opstaan, en is jou geestelike gesteldheid, party oggende is dit nie goed nie. Jy staan op en jy om geen spesifieke rede nie, voel jy net nie goed vir oggend nie. Jy weet nie hoekom nie, maar jy weet jy voel nie goed nie. Neem dadelik aksie. Lees, vat jou Bybel, lees, daar waar jy opgehou het gisteraan, gaan lees aan. Die Bybel het 'n manier om jou, Psalm 1, ons moet dit dag en nag oordink. Want dan sal ons wees soos 'n waterstroom, soos 'n boom wat geplant is by 'n waterstroom, wat sy vrugte dra op die tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie. En dan staan daar, en hy is voorspoedig. Jy gaan voorspoedig wees in wat jy vandag gaan aanpak. As jy negatief opstaan en jy doen nie regte goed, dan tip jy jouself terug, jou tipping point, na die positiewe. Ek sê altyd, ek gebruik altyd voorbeeld, jy moet besluit, is jy 'n hummingbird of 'n brommer? Nou 'n brommer soek alles wat stink en hy gaan sit daarop. 'n Hummingbird soek die nektar van soet blommetjies.
en hy keer daarop. Nou wil ek vir julle vergewe vir my, maar ek gaan nou die Emmausgangers ook vir jou hier insit. Dr. Pieter van Jaarsveld skryf in sy boek, Dink jouself gelukkig, skryf hy van die ABCDE metodiek, wat ons as kinders van die Here moet volg. Of kom ek sê, dit gaan jou help om jou tipping point reg te kry. So, A beteken, dis die event. Dis die gebeurtenis. Dis 'n activating event. Nou wil ek 'n ander voorbeeld ook vel. Iets gebeur in jou lewe wat jou laat neig tot, soos hierdie Emmausgangers, hulle het gesels oor al hierdie goed wat gebeur het, maar hulle het hoop verloor. 'n Vroukie staan vroeg op om 'n koek te bak. Ek skets vir jou 'n situasie. Want sy moet koekwerking neem, want dit is haar verjaarsdag. Sy maak egter 'n fout met die resep. Die koek val plat. Dis 'n totaal lyk soos 'n pannekoek. Nou is dit te laat om 'n ander koek te bak. Sy sal 'n koek moet gaan koop en hulle het nie nou die finansies vir so 'n onbenullige uitgawe nie. Wat gaan haar man lief se reaksie wees? Hy gaan nie gelukkig wees oor die situasie nie. So dis die event wat gebeur. By die twee Emmausgangers, die event was wat laas naweek gebeur het. Jesus is gevange geneem, hy is verhoor, hy is gekruisig, hy is in die graf gesit, en nou is die graf bereikbaar leeg. Dis die event wat gebeur het, die activating event. B, en is hier waar ons verkeerd gaan, jou belief. Hierdie vroukie se koek wat plat geval het, vroegoggend, sy sê vir haarself, dis tipies van my, ek kan niks reg doen nie, ek kan niks goed doen nie, ek maak van alles gemors, my liefie gaan kwaad wees, het wel liefie slaap nog, hy weet van niks. My liefie gaan kwaad wees, jou selfspraak bepaal jou reaksie en gevoel, dit tip jou tipping point na die negatiewe. Op hierdie stadium kom liefie haar man in die deur staan, want hy het die geraas van die bakkery in die kombuis gehoor. Hy lyk gewoonlik nie goed as hy wakker word nie. Hy staan daar in sy pyjamas, sy hare is deurmekaar, hy het 'n groot frons op sy gesig en sy gesig is vol lakenplooie. Wat is haar afleiding? Hy gaan nou sê, ons het nie geld om 'n koek te koop nie. Die Emmausgangers, hulle is somber, Jesus sluit by hulle aan. En dan hulle is verstom dat hy nie weet van die gebeure van laas naweek nie. En dan vertel hulle vir hom, maar dan sê hulle gesigte is somber en hulle sê, ons het so gehoop. Nou liewe vriende, net wat ek het net Matteus gevat. Jy kan Markus, Lukas en Johannes ook gaan vat. Hoeveel keer Jesus vir hulle gesê het, dit gaan gebeur. Hy gaan Jerusalem toe. Hy gaan deur die verhoor word deur die skrifgeleerdes en die fariseërs. Hy gaan doodgemaak word, maar hy gaan opstaan op die 3de dag. Hulle moes dit geweet het. Dan C is die consequence, terug by die vroukie. Sy kan nie glo wat gebeur het nie. Sy's moedeloos, sy's negatief. Sy het dan soveel moeite gedoen om die resep te lees en presies gedoen wat sy gedink het sy moet doen. Sy maak afleidings van haar man se reaksie wat glad nie die waarheid is nie. Die twee Emmausgangers, ek moet dit vir jou lees. In Lukas vers 21. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar intussen is dit nou al die 3de dag wat hy dood is. Ons het so bly hoop. Nou hier is
En dan sê Dr. Pieters van Jaarsveld, B en C moet jy nie doen nie. Jy moet 'n dispuut verklaar na 'n event gebeur het. 'n Dispuut verklaar beteken A gebeur, die verstandigste ding om te doen is om jou gedagtes positief te kanaliseer, jou praat positief te hou, anders gaan jy op 'n afwaartse negatiewe spiraal. Sy mens vir haarself gesê, ek het geflop, ek gaan vir 'n bakkursus gaan, of ek gaan vir my 'n ander kookboek koop, slegte dinge gebeur met almal, maar ek gaan nie hierin sit nie. En dan dan is daar 'n effektiewe gedrag wat volg. Jy kan jou emosionele intelligensie verbeter deur hierdie onderliggende selfafbreekende selfspraak te identifiseer en dit te vervang met positiewe, realistiese selfspraak. Die Emmausgangers in vers 26 sê Jesus sê eintlik vir hulle wat hulle moes gesê het. Moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie. Dit moes gebeur het. Julle het dit gehoor oor en oor en oor. Hoekom is julle nou so negatief daaroor? Nou het ek vir jou in jou blaadjie weer eens gaan doen die huiswerk. As jy in die oggend opstaan, weer eens jou tipping point. Ek dink hierdie twee Emmausgangers het so negatief opgestaan. En toe stap hulle. Hulle 12 kilos om huis toe te loop, want hulle was nou hier waar die alles gebeur het in Jerusalem. Hulle is op pad Emmaus toe. En nou, ons is mos ook so. Jy spin rondom die gebeurtenis, oor en oor en oor. Herhaal jy dit en jy praat daaroor en dit vat jou aan mekaar dieper en dieper en dieper. So as jy opstaan in die oggend, daar's 5 goed wat ek gaan hulle vinnig vir jou gee, wat jy jouself aan kan meet. Die eerste een is, staan ek bekommerd op, of staan ek in vrede op? 2, is ek negatief of is ek positief? 3, is my gedagtes en wat ek praat wêreldsgerig, of is dit ewig gerig? Is dit ek gerig, of is ek ander gerig? Is dit media, of is dit die woord? Liewe vriende, ons kan nie glo hoeveel tyd ons aan sosiale media spandeer nie. Jy met jou foon vat, dan klik jy op settings, dan klik jy op, daar staan well-being of so iets. Dan gaan lees jy hoeveel uur op 'n dag jy op daai foon van jou op sosiale media sit. Psalm 1, dit gaan goed met die mens, wat nie die raad van goddeloses volg nie die raad van die media volg nie met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Met ander woorde, as jy dit oordink, dan gaan jy dit praat. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig. Jy gaan 'n voorspoedige dag hê as jy jou tipping point reverse. The Lord's mercy are new every morning. Daar's geen einde aan die ontferming nie. Dis elke môre nuut. Okay, nou na die tweede deel van hierdie skrif. Kyk wat sê Jesus vir hulle. Vers 25. Wat 'n gebrek aan begrip en 'n traagheid van gees. Glo julle dan nie die dinge wat die profete gesê het nie? Aan die ander woorde, hy weet, hulle weet. Moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan nie? En toe vat Jesus vir hulle en hy lê vir hulle die skrifte uit. Daarna het hy by Moses en al die profete en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Toe hulle by die dorpie aankom waarheen hulle op pad was, het hy gemaak of hy wou verder gaan. Hulle het egter by hom aangedring, bly by ons,
want dit is amper aand en die dag is verby. Toe het hy hulle ingegaan om by hulle oor te bly, en terwyl hulle saam aan tafel was, het hy brood geneem, met ander woorde, hulle doen toe die nagmaal saam, het hy brood geneem, en die seun gevra en dit gebreek en vir hulle gegee. Toe gaan hulle oogies oop, en hulle het hom herken, en hy het uit hulle gesig verdwyn. En wie wat is so mooi? Het ons harte nie warm geword, toe hy op pad met ons gepraat het, en vir ons die skrif uitgelê het ons harte nie warm geword. Hierdie maak jou hart warm. Hierdie help jou om jou tipping point op die regte plek te hê. Jou ingesteldheid. Jou gratitude, jou dankbaarheid. Ek wil met 'n klein storieetjie sluit, wat julle al ken. 'n Reisiger in Londen het by 'n bouperseel waar ambagsmanne besig was om 'n massiewe gebou te werk besoek. As argitek, hierdie man was die argitek van hierdie gebou, het die man belang gestel in die werk wat hierdie klipbuitelaars doen, en hy het hulle gevra, wat doen jy? Die eerste een. Dit was op die hitte van die middag, en die man wat hy gevra het, was uiters mismoedig. U kan mos sien, ek kap klippe. Dis 'n verskriklike veel eisende werk. Ek moet hierdie yslike rotsblokke met hierdie primitiewe ou byteltjie kloof en in stukke kap en dan reg kry, soos die argitek voorgeskryf het. My rug voel of dit wil breek. Ek gaan sonsteek kry van hierdie bloedige son. Boonop verveel hierdie werk my tot in my tone. Dis sinneloos. Toe stap die argitek na die tweede een. En hy vra, meneer, wat doen jy? Die werker stop vir 'n oomblik, sy kappery. En hy sê, ek het 'n vrou en 2 seuns by die huis, wat ek moet versorg. Daarom kom ek elke oggend hierheen, en ek omvorm hierdie yslike klippe met hierdie bytel, om hulle bruikbaar te maak, soos die argitek voorgeskryf het, in hierdie gebou. Ek moet erken, dis veel eisend en dikwels vervelige werk, maar dit is my enigste bron van inkomste, daarom moet ek my vrou en my seuns daarmee onderhou, ek doen dit maar. Stap die argitek aan na die volgende een. Redelik ontmoedig deur die eerste 2 se reaksie, vra hy vir die derde een, meneer, wat doen jy? En hy kyk met 'n groot glimlag, toe hy sy buideltjie neersit. En hy sê, meneer, ek bou 'n kathedraal. Al 3 doen dieselfde. Nou julle daai song wat Leon geskryf het, toe hy hier was, 'n ander manier van dink, laat dieselfde ding anders lyk. 'n ander manier van kyk, laat dieselfde saak anders lyk. En 'n ander manier van sê, laat jou las op 'n ander plek lê. Dis vir my eintlik skokkend as Jesus vir hulle sê, wat 'n gebrek aan begrip en traagheid van gees. En nou, hoe verander hy dit? Met die woord. So as jy in die oggend opstaan, ek moet eerlik sê, ek het vanoggend opgestaan, en my tipping point het negatief geneig. Ek was nie lus vir preek vandag. Shoot het vir julle stryd. Partykeer staan jy ook op 'n maandagooggend op en jy dink, ek is nie lus vir werk te gaan nie. Nou ek werk vir 'n baas wat my Sondag laat werk. En ek het my in die woord gaan verdiep. En toe sien ek uit na volgende. Kolossense 3, en wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here. Ek hoop hierdie 2 Emmausgangers hoor dit. En
van die Here Jesus en dank God die Vader. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Die tong het mag oor dood en lewe. Op grond van jou tong sal jy vrygespreek of veroordeel word. 'n ander manier van dink, laat dieselfde ding anders klink. 'n ander manier van kyk, laat dieselfde saak anders lyk. 'n ander manier van sê, laat jou las op 'n ander plek lê. En ek wil hê dat jy dan jou blaadjie gaan vat asseblief sy blaadjie saam. Ek het vir jou daar skrif gegee wat die leuen weer lê. As jy vir jouself sê, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, dan het ek vir jou skrif gekwout. Dan het jy 'n heel ander saak. Dan vra jy vir die Here, dis my negatiewe tipping point, gee vir my positiewe skrif. En dan gaan sit jy daar. Refleksietyd. Ek het laas Sondag gesê, jy gaan sit by die Here, jy druk jou bors teen sy bors, sodat jou hart klop tog net 'n slag om Hemelsnaam kan stadiger raak. En sy hartklop kan optel en synkroniseer, align met God. Jy sal weet wat jou tipping point is. Dit is so, Paulus praat ook van 'n doring in die vlees, dat sommige van ons is meer geneig om 'n negatiewe tipping point te hê, as ander het weer ander doring in die vlees. My doring in die vlees, ek kan net vir 'n chocolate kyk, daar is 'n klafvet. Terwyl ander mense eet 10 chocolates, dan bly hulle maar. Ons het elkeen iets. Ek gee vir jou huiswerk saam. Daar's ook 'n toets wat ek jou in die blaadjie gegee het, wat jy kan gaan doen. Hemelse Vader, dankie vir u liefde en u omgee, en dat u ten spyte van ons negatiewe gesprekke, soos hierdie twee op pad na Emmaus, oor al hierdie dinge praat, u nog steeds, u het na hulle gekom. In die tuin van Eden, toe daai twee, Adam en Eva sondig, u het hulle gaan soek. Here, kom soek ons ook asseblief. Kom na ons. Tel ons op. Draai ons gedagtes, ons gesprekke. Laat ons soos 'n hummingbird die soet nektar in die lewe gaan uitsuig en dit versprei en daaroor praat. Dankie Vader, in Jesus naam, amen. Baie dankie, ons het 'n lekker koppie koffie en beskuit vanoggend. As jy 'n tydjie het, eet 'n stukkie beskuit saam met ons en dan vat vir jou blaadjies saam en gaan doen jou huiswerk asseblief in jou stilte tyd.